Hartelijk goeiemôre vir elkeen wat inskakel vanoggend van ons gemeentelede, maar ook besoekers van reg oor die land en miskien selfs reg oor die wêreld. Ek het gister met 'n dame gepraat by ons kerk wat gesê het sy dink regtig is 'n tyd van herlewing, 'n tyd wat die Here besig is om verskillende boodskappe te gebruik om diep in mense se lewens in te spreek. En ek kan getuig dat dit ook my ervaring is. Soveel mense word bereik met die evangelie in hierdie tyd en is op nie te geleentheid om onsself aan die Here toe te wy en ons hele lewe na hom toe te bring. Ek het weer besef die realiteit van ons as Christene se lewens is dikwels dat ons kennis van God oorskry baie keer ons gehoorsaamheid aan God. Miskien as ek dit as predikant kan sê, dikwels is ons beter teoloë as wat ons disippels is van Jesus. En dan het ons weer herlewing in ons lewens nodig. Daai erns van gehoorsaamheid om te besef, maar ek kan nie net 'n halfhartige lewe leef waarin ek kennis het van God nie, maar ek wil voluit leef en deur die Gees gehoorsaam wees aan God. So voor ons vandag saam bid en saam lees, wil ek jou uitnooi om jou begeerte om 'n teks te verstaan op sy te skuif en jouself vol te maak met die begeerte om 'n teksgedeelte te gehoorsaam. Verstaan is belangrik, natuurlik, maar gehoorsaamheid is dit wat God van ons verwag. So kom ons bid saam en kom ons maak ons harte oop om te hoor wat die Here ook vir ons vandag wil sê deur sy woord. Here, baie dankie dat u juist 'n snaakse tyd en 'n uitdagende tyd soos hierdie gebruik om u koninkryksagenda te laat plaasvind. Dankie dat u ons uitnooi om deel daarvan te wees en dat ons kan weet dat u nuwe lewe in ons kom inblaas, nuwe lewe in ons kerke kom inblaas en vir ons die krag sal gee om gehoorsaam te wees aan u. Here, hou ons op ons knieën, maak ons biddende mense, wat soek na u wil, wat vra na u wil, wat streef na u wil. Seën asseblief hierdie uitsending vandag, mag dit diep in mense se harte inspreek. Amen. Ons skriflesing vir vandag is uit Matteus hoofstuk 25, en dit is van vers 14 tot vers 30. Ek gaan dit vir ons lees in die nuwe vertaling. Verder gaan dit soos met 'n man wat op reis wou gaan. Hy het sy slawe by mekaar geroep en sy besittings aan hulle toevertrou. Vir een het hy 5 goue muntstukke gegee, vir 'n ander 1 2 en vir 'n derde 1. Hy het aan elkeen volgens sy bekwaamheid gegee en toe op reis gegaan. Die een wat 5 goue muntstukke ontvang het, het dadelik daarmee gaan werk en 'n wins gemaak van nog 5. So ook die een wat 2 gekry het, hy het 'n wins gemaak van nog 2. Maar die slaaf wat 1 gekry het, het 'n gat in die grond gaan grawe en sy eienaar se geld daarin weggesteek. Na lang tyd het die eienaar van daardie slawe teruggekom en van hulle rekenskap gevra. Die een wat 5 goue muntstukke ontvang het, kom toe en bring die ander 5 saam en sê: "Meneer, 5 goue muntstukke het u aan my toe vertrou. Hier is dit met 5 ander wat ek wins gemaak het." Toe sê sy eienaar vir hom: "Mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou en oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde." Toe kom die een met die 2 goue muntstukke en sê: "Meneer, 2 goue muntstukke het u aan my toe vertrou. Hier is dit met 2 ander wat ek wins gemaak het." Sy eienaar sê toe vir hom: "Mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde." Toe kom die een wat 1 goue muntstuk ontvang het en sê: "Meneer, ek ken u en ek weet dat u 'n harde man is wat oes waar hy nie gesaai het nie en pluk waar hy nie geplant het nie. Omdat ek bang was, het ek u muntstuk in die grond gaan begrawe. Hier het u u geld terug." Toe sê sy eienaar vir hom: "Jy's 'n slegte en 'n lui slaaf. Jy het geweet dat ek oes waar ek nie gesaai het nie en pluk waar ek nie geplant het nie. Dan moes jy my geld in die bank gesit het en ek sou dit by my koms met rente teruggekry het. Vat die muntstuk van hom maar weg en gee dit aan die een wat die 10 het. Aan elkeen wat het, sal meer gegee word en hy sal oorvloedig hê. Maar van hom wat nie het nie, sal ook die bietjie wat hy het weggevat word. En gooi die nuttelose slaaf uit in die diepste duisternis daar buite. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners." In vandagse verbruikerskultuur is een van die grootste uitdagings vir die kerk dat mense heeltemal die konsep van rentmeesterskap verloor het.
Rentmeesterskap lê in die hart van disippelskap. Maar wat is rentmeesterskap? As jy 'n rentmeester is, beteken dit jy bestuur iemand anders se geld, besittings, besigheid of sake. Met ander woorde, jy werk verantwoordelik met dit wat iemand anders aan jou toe vertrou het om vir hulle belange en vir hulle wins die beste werk daarmee te doen. 'N rentmeester is nie dieselfde as 'n eienaar nie. So rentmeesterskap is nie dieselfde as eienaarskap nie. Eienaarskap is wanneer jy dit wat joune is en aan jou behoort bestuur tot die beste van jou wins en jou voordeel. Binne in Christendom beteken rentmeesterskap dat niks wat ons het behoort regtig aan onsself nie. Al ons tyd, ons geld, ons besittings, al die mooi dinge in ons lewe is iets wat God aan ons toevertrou sodat ons daarmee kan werk, sodat sy koninkryk kan kom. In hierdie verbruikerskultuur gaan alles oor myne, my geld, my tyd, my besittings. Dis 'n selfgesentreerde verstaan waarin ons nie kan besef dat eintlik behoort alles aan God nie. Maar in hierdie gelykenis is daar vir ons 'n baie duur les om te leer. Ons is soos hierdie slawe wat elkeen 'n aantal muntstukke ontvang het om namens die eienaar te kan bestuur. En hy wil hê ons moet daarmee werk. En dit bring ons by die probleem van die slaaf wat een muntstuk ontvang het. Dis nie dat hy te min gehad het om mee te werk nie. Dis nie dat hy nie tyd gehad het om te werk nie. Dis ook nie dat hy iets gedoen het wat pertinent verkeerd is nie. Hy het nie die geld gebruik om dit te gaan uitgee op allerlei sondes nie. Hy het nie die geld gebruik om homself te verryk nie. Hy het dit nie gesteel nie. Maar uiteindelik is die probleem, hy het niks gedoen nie. Hy het eintlik net probeer om die slegte te vermy in plaas van om die positiewe te doen en werk te maak met wat hy het. En dis die probleem met die kerk miskien in vandagse tyd. Kerke is vol nice mense. Mense wat deur die lewe gaan en net toe probeer die slegte vermy. Probeer om nie iets verkeerds te doen nie. En wat gebeur op die einde met 'n godsdienst waar ons net probeer om dit wat nie goed is nie te vermy, waarin ons net probeer om nie te sondig nie. Dit word uiteindelik 'n godsdienst waarin ons eenvoudig niks doen nie. Mense kyk dalk na ons lewens en hulle kan nie hulle vinger wys en sê daar's jou sonde, daar's jou sonde, daar's jou sonde nie. Maar hulle kan ook nie na jou kyk en sê daar dien jy die Here, daar werk jy vir die koninkryk, daar maak jy wins met dit wat God aan jou toevertrou het. Uiteindelik gaan dit daaroor om te werk met dit wat die Here vir ons gegee het. Maar die vraag is, wat wil ons hê moet God vir ons sê met die wederkoms? Vir die slaaf wat 2 muntstukke gehad het en die een wat 5 gehad het, sê hy, mooi gedoen. Die Engels sal letterlik sê, well done. Min was aan jou toevertrou, maar baie sal ek jou oor aanstel. Jy sal nog meer verantwoordelikheid kry as jy werk met dit wat ek reeds vir jou gegee het. Dis wat ons wil hê God vir ons moet sê as ons aan die einde van ons lewe kom. Maar die slaaf wat net een muntstuk gehad het, hy word uiteindelik boos genoem, nutteloos. En ek vir een wil nie aan die einde van my lewe of op die dag wat die Here weer kom as nutteloos beskryf word nie. Iemand wat geen waarde en geen bydra tot die koninkryk gevoeg het nie. Nou ek wil fokus op die drie mees algemene muntstukke wat ons allemaal ontvang het om God te dien in sy koninkryk. En dit is die muntstukke van tyd en geld en vermoëns. En ek gaan verwys na een muntstuk mentaliteit waarin ons hierdie goed probeer uitleef deur net die slegte te vermy versus 'n 5 muntstuk mentaliteit waarin ons te werk gaan met dit wat God vir ons gegee het. Hoe is ons rentmeesters van ons tyd, ons geld en ons vaardighede? Eerstens, om rentmeesters te wees van die geld wat die Here aan ons toevertrou het. Ek herinner jou vandag dat jou geld is nie jou geld nie. God het geld aan jou toevertrou om as rentmeester dit ook in sy koninkryk uit te leef. 'N een muntstuk mentaliteit sê, ek gaan probeer om so verantwoordelik as moontlik met my geld om te gaan. 'N 5 muntstuk mentaliteit sê, ek gaan so hard werk soos wat ek kan met dit wat ek het, sodat ek kan weggee
in God se koninkryk vir God se werk. Partykeer is die konsep van verantwoordelik wees die vyand van vrygewigheid. Partykeer maak eienaarskap dat ons nie rentmeesterskap kan uitleef nie. God wil uiteindelik hê dat ons mense word wat vrygewige harte het en nie net met dit wat ons in oorvloed van het nie, maar ook in dit wat amper half seer is en moeilik is om weg te gee, sodat ons 'n ooper en 'n ruimer hart kan hê. Christen is baie keer lief daarvoor om te sê, maar ek gee 1/10 van my tyd, ek gee 1/10 van my gawes, en dan denk ek altyd by myself, ja, whatever, dis 'n mooi antwoord. Maar God stel ook belang in jou geld, want uiteindelik weet hy, en Jesus het meer gepraat oor geld, as wat hy oor die hel en die hemel saam gepraat het. En die rede is, hy weet dat dit ons harte steel. So as jy denk dat jy jou geld besit, en dat jou hoofdoel is om verantwoordelik met jou geld om te gaan, en 'n goeie netjiese finansiële plan te hê, dan kan dit dalk net wees dat jou geld jou besit. Maar uiteindelik, wanneer jy leef en voluit gaan om meer te kan gee, meer te kan dien in God se koninkryk met jou geld, dan kan God uiteindelik deur jou werk om 'n groot impak in hierdie wêreld te gaan uitleef. Almal het iets wat hulle kan gee. Nou ek wil 'n storie deel van die bekende prediker John Wesley. In 1731 het hy 'n verbond met die Here gesluit waarin hy gesê het dat hy gaan 'n plafon stel vir sy uitgawes en alles wat hy bo kan dit verdien, gaan hy weggee. Al wat dit beteken is, hy het besluit wat die lewensstandaard is wat hy wil handhaaf en sy belofte aan die Here was dat as hy klaar alles betaal het wat hy moes betaal en sy verpligtinge nagekom het, alles wat hy meer het as dit, gaan hy nie gebruik om sy leefstyl te verhoog nie, maar hy gaan dit weggee. So wat gebeur het met John Wesley was, die eerste jaar wat hy dit gedoen het, dit was 1731, het hy 28 pond nodig gehad vir die jaar om te kan oorleef. En hy het in daai jaar 30 pond verdien, so hy 2 pond weggegee. Die volgende jaar het sy inkomste verdubbel. Hy het 60 pond verdien en hy kon 32 pond weggee. Die volgende jaar het hy 90 pond verdien en hy kon uiteindelik 62 pond weggee. Nou, na beraming het John Wesley oor 'n leeftyd, as jy dit vir inflasie aanpas, het hy amper 31 miljoen rand weggegee. Hy het dit gesaai in die koninkryk, sodat hy 'n hemelse skatkis kan hê, in plaas van 'n aardse beursie wat leeg is. Vriende, jou geld is nie jou geld nie. Wanneer laas het jy regtig heroorweeg en mooi gedink aan die manier waarop jy God se geld bestuur, wat hy aan jou toe vertrou het. Dit bring ons dan by die tweede aspek van rentmeesterskap, en dit is die tyd wat die Here vir jou gegee het. Jou tyd is nie jou tyd nie. In 'n een muntstuk mentaliteit probeer mense net hulle tyd so gebruik, dat hulle nie droog maak nie. Hulle probeer hulle tyd volmaak met goed, wat nie sonde is nie. Maar dikwels is dit nie eintlik iets goeds nie. 'n Vyf muntstuk mentaliteit sê, ek koop die tyd uit om die prioriteit van God se koninkryk te laat kom in my lewe. Uiteindelik, wat gebeur as ons nie ons tyd vir God inspan nie, is dat ons tyd volgemaak word met leeghede. Ons doen 'n klomp goed wat ons nie regtig mooi oor dink of dit enigszins waarde het nie, maar outomaties maak dit ons sekondes, ons minute en ons ure vol. Mense kan nie noodwendig na jou lewe wys en sê, daai is verkeerd en daai is verkeerd nie. Maar dit het ook nie regtig veel om te wys vir wat jy wel met jou tyd gedoen het nie. Nou die skrywer C.S. Lewis het gesê dat dit is eintlik 'n strategie van die duiwel om ons besig te hou met goed wat ons wegvat van God se koninkryk. Ek haal dit graag aan vir julle uit sy boek The Screwtape Letters. C.S. Lewis het gesê, "It is the strategy that eventually leaves a man at the end of his life, looking back in lament." Dis 'n klag. "I now see that I spent most of my life in doing neither what I thought nor what I liked. This nothing strategy is very strong, strong enough to steal away a man's best years, not in sweet sins, but in a dreary flickering of the mind over it knows not what and knows not why."
Dis baie wyse woorde van 'n man wat redelik lank terug geleef het. Hoe lyk die nothing strategy, die niks strategie, in vandagse tyd? Ons hoef nie verder te kyk as tegnologie nie. Ons speel rond op ons fone, ons is doelloos op Facebook en op YouTube. Die ure en ure word volgemaak met 'n klomp goedjies en dingetjies waarmee mense besig is. En dan aan die einde van die dag, en aan die einde van ons lewe, wat het ons om te wys daarvoor? Al daai tye wat ons kon gebruik, saam met mense vir wie ons lief is, wat ons kon gebruik om te getuig oor God, wat ons kon gebruik om te bid, ons Bybels te lees, wat ons kon gebruik om op sinvolle maniere te ontspan, om gesond te leef en om ander te dien. Al daai oomblikke gaan verby, as ons hierdie doellose, nuttelose bestaan voer, waarin goedjies ons tyd dikwels volmaak. Hierdie nothing strategy is ook geneig om mense depressief te maak, want daar is nie werklik vervulling binne in dit nie. 'n 1 minstuk Christen sê, ek het nie tyd nie. 'n 5 minstuk Christen sê, kom ek wys jou, wat doen ek met die tyd wat die Here aan my toevertrou het. Ons almal het dieselfde tyd ontvang, elke dag 24 uur. Dit is die tyd wat ons het. Dit het my laat dink aan die storie van Francis Chan, die Amerikaanse pastoor, wat weggebreek het van 'n megakerk bestaan en uiteindelik 'n huiskerkbeweging begin het. Hy vertel van 'n jong man wat in een van hulle kerke tot bekering gekom het en uiteindelik sy werk op 'n nuwe manier aangepak het en sy tyd anders benader het. Hierdie man moet elke oggend 5:00 gaan om strate skoon te maak. Hy moes letterlik die naalde wat dwelmverslaafdes gebruik van 5:00 die oggend af skoon maak van die straat af en seker maak die strate word skoon gemaak van alles wat miskien die vorige aand of die oggend gebeur het. En hoe het hierdie man dit benader? Hy het elke oggend 3:30 opgestaan om sy Bybel te lees en te bid. Ek het nie tyd nie, is maar 'n bietjie lig in die broek as 'n verskoning, as ons sien die toewyding waarmee mense leef om hulle tyd vol te maak met God se wil. Vriende, jou tyd is nie jou tyd nie. Vra vir die Here om jou te wys hoe jy kan woeker met die tyd wat jy het om dit sinvol vol te maak vir sy koninkryk. Die laaste aspek van rentmeesterskap waaroor ek wil gesels is jou vermoëns. Dit gaan oor jou God gegewe gawes en jou God geskape talente. Ons almal ding het dinge waarin ons goed is. En die keuse wat ons moet maak is, gaan ons daai dinge gebruik om ons eie sukses en ons eie ambisie na te jaag? Of gaan ons dit gebruik om God te verheerlik en om te dien met dit wat hy vir ons gegee het? Ons hoogste vreugde en hoogste doel op aarde is om in alles in ons lewe God se heerlikheid te soek en te streef daarna om hom die eer te gee vir alles wat ons kan doen. 'n 1 minstuk mentaliteit sê, kom ek probeer net om nie droog te maak met die vaardighede wat ek het nie. 'n 5 minstuk mentaliteit sê, kom ek gebruik elke greintjie energie en krag wat ek het om voluit te leef vir God in sy koninkryk, in die lewe wat hy aan my toevertrou het. Martin Luther King Jr. het 'n verskriklike mooi vergelyking gebruik oor 'n straatveer. Hy het gesê, if it falls to your lot to be a street sweeper, sweep streets like Michelangelo painted pictures, sweep streets like Beethoven composed music, sweep streets like Shakespeare wrote poetry, sweep streets so well that all the host of heaven and earth will have to pause and say, here lived a great street sweeper who swept his job well. Ek is eerder 'n 5 minstuk straatveer as wat ek 'n 1 minstuk CEO van 'n groot maatskappy is. Vriende, jou tyd is nie jou tyd nie. Jou geld is nie jou geld nie. En jou vermoëns is nie jou vermoëns nie. Alles is aan jou gegee om jy te werk in God se koninkryk. En hoekom? Want dink aan die vrug daarvan. Hoe sal dit vir jou wees? Dink jouself nou regtig vir 'n oomblik in, as Jesus weer kom, of as jy na hom toe gaan, dat hy voor jou kom staan en sê, mooi so, welgedaan, goeie en getroue dienaar. Kom in en deel in my vreugde. Dis die vooruitsig.
Dis wat het is om te leef vir die koninkryk van God. Maar wat sê hy vir die slaaf met die een muntstuk wat het begrawe het? Hy sê hy is nutteloos en hy word uitgegooi in die diepste duisternis. Dis bitterharde woorde. Ek wil nie een nutteloose lewe leef nie en ek weet jy wil ook nie. Die Heilige Gees druk dalk iets op jou hart. Dalk is het iets wat jy moet weggee, een oproep wat jy moet maak, een mens wat jy moet gaan sien, een skuif wat moet plaasvind in jou lewe. Dalk is het eenvoudig om weer niet te komen en te sê, elke dag, elke ochtend sal ek begin in gebed en ek sal die Heere loof en prijs. Ek kan nie my hande deur hierdie kamera druk en jou in jou skouers gryp en jou skud nie. Maar die Heere kan jou skud en die Gees kan jou skud. En ek nooi jou uit en ek daag jou uit. Wat moet jy doen met jou tyd, met jou geld en jou vermoëns, dat jy kan werk met dit wat God jou gegee het en al daar kan vrug wees en hom kan verheerlik en hy vir jou kan sê mooi so. Ek gaan jou uitnooi om 'n paar oomblikke nadat ek 'n gebed gedoen het, net stil te wees en vir die Heilige Gees te vra om in jou hart in te spreek dit wat hy wil hê jy moet doen. Here, u woord is lewendig en kragtig. En u Gees werk in ons om die waarheid in ons te openbaar. En ek kom vra vanoggend, Here, dat u vir ons sal lei, dat ons sal gehoorsaam wees in ons lewens aan u roeping. En dat nie tyd of geld of vermoëns ons sal afwyk van u nie, maar juist ons sal nader trek om meer vir u te leef en meer vir u te doen. Seën elkeen wat vandag kyk en luister. Kom roer hulle harte aan, Here, en sit hulle aan die beweeg. Vir u eer en u heerlikheid. Amen. Kom ons hanteer dan nou 'n paar sake uit ons bulletin. Onthou asseblief die volledige bulletin is op ons website beskikbaar. Dit word ook op ons WhatsApp groepe uitgestuur. Ons vra dat u asseblief die volgende sake vir voorbidding sal opdra aan die Here. Ons wil asseblief vra dat familie saam sal bid, dat individue waar hulle ook is by hulle huise saam sal bid en dat ons op hierdie manier ook as gemeente steeds ons gemeente en gemeenskap in gebed aan die Here sal opdra. Dan dink ons aan die familie van Barney Barnard, wie oorlede is. Ons dink aan Christa van der Merwe en Davida Gerber met die afsterwe van hulle ma Rebecca Knudsen. En denk ons ook aan die familie van Margaret Boshoff, wat oorlede is. En dan een gelukwens, ons sê vir Naas en Rosaan Olivier, baie geluk met die geboorte van hulle dogtertjie. Ons het dan ook heel wat verjaarsdae vandag in hierdie week. Eerstens is daar hele paar van ons senior lidmate wat ouder as 80 is, wat verjaar, Dan Rousseau verjaar vandag. En dan geluk vir François Jenis, Pieter Koen, Ansie Eklenveld, Kobus Parsons en Dina Brousseau, wat ook in die week wat kom verjaar. Ook die wat vandag verjaar, Annelies Lambrecht, Chris Schliemann, Marleen Swanepoel, Johan van Wyk en Lydia Foster. As kerkraad het ons besluit as leiers van die gemeente, ons wil graag op 'n praktiese manier ook mense bereik wat eensaam is en miskien swaarder in die tyd, so ons wil 'n bel en 'n omgeebediening op die been bring, maar ons is op soek na mense wat passievol is om ander ook te bedien op hierdie manier. So die plan is om 'n span by mekaar te maak wat ons ouer lidmate bedien deur hulle te bel, na hulle welstand te verneem en hulle te bemoedig. So as jy belangstel om deel van so 'n span te wees, kontak asseblief vir Martie van Staden of vir Dominianus Pretorius. Dan het ons baie opgewonde om 'n deerry groet en gebed geleentheid te hê. Sondag die 23ste Augustus en dit gaan van 9:00 tot 11:00 wees. Dis vir die hele gemeente en ons wil regtig net weer mekaar bietjie in die oë kyk en saam bid vir julle as 'n gesin en dan ook vir elkeen 'n lekker pannekoek gee. So asseblief kom geniet dit saam en as daar mense is wat bereid is om pannekoeke te bak voor die tyd, asseblief kontak vir my of vir Douglas as julle meer inligting soek, as julle kan help. Ons het maandag wat verby is 'n kerkraadsvergadering gehad en ons het weer die kwessie van die eredienste herbesoek. Die kerkraad het weer besluit
dat ons vereers nie gaan eredienste hou nie, en ons gaan by die volgende kerkraadsvergadering in September weer die onderwerp herbesoek. Ons denk net op hierdie stadium is die risiko misschien net nog te hoog, en ons wag ook vir die beperking om 'n bietjie te lig. En dan het ons ook oor die kerkkantoor gesels, te midde van die beperkings op die kantoorpersoneel, het die kerkraad besluit om voortaan die kantoorure aan te pas na 11 tot 2, maandag tot vrijdag. Dit is net een tydelike redeling wat geld, maar neem asseblief kennis dan nou maandag tot vrijdag, 11 tot 2, en dan gaan ek en Douglas woensdag en donderdag, een van ons gaan woensdag en donderdag by die kantoor wees, as daar ook iemand is wat wil kom gesels, en om bietjie die kantoor te beman. Net weer een herinnering, ons het nou begin met ons Alpha kursus online. Dit is 'n wonderlike geleentheid om te gesels oor lewe, geloof en betekenis. En ons nooi enig iemand uit wat graag wil deel wees van so'n groep. Kontak my asseblief op my selfoon of op my e-posadres. Ons sal vir jou meer inligting gee. Maandag die 17de skop ons dan ons jaarlikse huweliksreeks af. Hierdie jaar is dit 'n online een met die tema Grendel huwelik, gesprekke oor gelukkige huwelike in 'n COVID-19 wêreld. As jy wil inskryf of as jy net meer inligting soek, stuur 'n e-pos na grendelhuwelik@gmail.com en jy sal 'n outomatiese antwoord terugkry met al die inligting wat jy nodig het. Dan laaste twee sake, ons wil nog steeds die sopkombuise in Tembaleto ondersteun. Die VGK in Tembaleto het 4 sopkombuise waar hulle sop en kos voorsien aan behoeftiges in die gemeenskap en in Mandela Village Plakkerskamp. Hulle benodig bestanddele soos boontjies, lensies, groente, pasta, vleis, soppoeier, brood, blikkies kos of enige nie bederfbare produkte. Gee dit asseblief af by die kerkkantoor enige tyd tussen 11 en 2. Kremhok benodig ook dringend stoorplek van 5x3 meter om goedere vir 6 tot 12 maande te stoor, aangesien hulle die huidige stoorarea moet ontruim. Hulle kort dan ook loopskoene, grootte 3 tot 8 vir plus minus 30 persone, en hulle vra ook borg 'n baadjie teen R150 elk vir die haweloses. Hulle maak ook 50 warm vliesie baadjies met kappies, en hulle het nog persone nodig wat kan help om die baadjies te maak. Dit dan ons bulletin vir vanoggend, gaan lees gerus nog op ons webblad vir meer inligting. Ontvang dan nou die seën van die Here. Die liefde van God ons Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees en bly. Amen.